sing dan lied 202 vers 1, 2 en 3. Prys om die hemel vors. Sing dan Psalm 84 vers 1 en 3. Hoe lieflik is u woning, Heer. Sluit dan af met Psalm 108 vers 1, 2 en 8. Ek voel weer veilig by u, Heer. Ja.
Baie dankie Christian, is die seun van Wimpie en Drina nou die, is een kranige tennisspeler, maar ons ken hom in die gemeente as ons cello speler. Dankie Christian. Broers en susters, u kan vanavond bydra vir barmhartigheid en vir die teologiese skoolse publikasiefonds. Dan kan u maar vinnig weer kyk na die aankondigingen, die program vir die week. Wat daar moet bykom op donderdagochtend is dat om 11 uur die manna bybelstudiegroep by mekaar kom in die konsistorie. En dan herinner ons net die graad 11 belydenisklas ouers om na die diens dominee de Wet in die konsistorie te ontmoet asseblief. Ons intree lied tot die erediens is dan een loflied Psalm 98, tweede beruiming, gloete beruiming, eerste vers, sing van die dade van die Here. Kom sing vir hom, een nieuwe lied, en dan na die seën ook vers 2. Wat ons sê en wat ons dink, vir u aanneemlik wees, o Heere, ons rots en ons verlosser. Amen. Geliefde gemeente, genade vir julle en vrede van God ons Vader, deur ons Heer Jesus Christus, in die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Ons lees vanavond uit die Bybel tweede brief van Petrus, sy eerste hoofstuk. Vir ons jong mense, as jy nou van achteraf van die Bybel begin blaai, dan kry jy eers openbaring, dan kry jy die briewe van Johannes en Judas, en dan die volgende is dan die tweede Petrus brief. Ons lees dan die eerste hoofstuk, sy eerste 11 verse. Van Simon Petrus, een dienaar en apostel van Jesus Christus, aan die wat deur die regverdige beskikking van ons God en Verlosser, Jesus Christus, dieselfde kostbare geloof as ons ontvang het, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, deur julle kennis van God en van Jesus ons Here. Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en hom te dien. Dit kom deurdat ons hom ken wat ons geroep het deur sy heerlikheid en mag. Deur dit te doen
het hy ons die kostbaarste en allergrootste gawe geskenk wat hy beloof het. Daardeur kan julle die verderf ontvlug wat deur begeerlikheid in die wêreld werksaam is en deel kry aan die goddelike natuur. En juis om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk met deugsaamheid en die deugsaamheid met kennis, die kennis met selfbeheersing, die selfbeheersing met volharding, die volharding met godsvrug, die godsvrug met liefde onder mekaar en die liefde onder mekaar met liefde vir alle mense. As julle dit alles besit en dit neem steeds toe, sal julle met ywer en met vrug ons Here Jesus Christus beter leer ken. Iemand wat hierdie dinge nie sy eie gemaak het nie, is kortsigtig. Nog erger, hy is blind en het vergeet dat hy van sy vroeër sondes gereinig is. Daarom, broers, moet julle julle des te meer daarvoor beywer om deur julle lewe te bewys dat God julle geroep en verkies het. As julle hierdie dinge doen, sal julle nooit struikel nie. En dan sal daar vir julle vrye en feestelike toegang wees tot die ewige koninkryk van ons Here en Verlosser, Jesus Christus. Maar die eerste deel van vers 10 is ons tekstvers, daarom broers, en met hierdie broers word dan die susters ook ingesluit, daarom broers en susters moet julle julle des te meer daarvoor beywer, om deur julle lewe te bewys, dat God julle geroep en verkies het. Kom ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. En gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. So vanaand se preek, broers en susters, gaan dan oor die verdorwenheid van die mens en bekering. In die lied wat ons nou gaan sing, lied 480, gaan dit ook oor bekering. My volk, ek self het jou verwek, met liefde jou na my getrek. Ons sing vers 1 en 3. Geliefde jong mense en broers en susters, die Bybel leer ons dat ons met niks in die wêreld inkom nie. En dit is ook waar. Julle kan maar gaan kyk in die hospitale, nê, as die babietjie kom, dan kom hy of sy met niks. Nie met klere nie,
ongelukkig ook niet met een kredietkaart nie, nie met een huis of een pak doeken of een fopspeen of eers een titiebottel nie, kom in die leven in met niks. En so sê die Bijbel is het ook als ons die leven gaan verlaat. Als ons sterven, vat ons niks saam. Die doodskleed het nie sakke nie, sê die spreekwoord. En toch, lieve jong mense en broers en susters, glo ek, daar is wel iets, een ding, wat ons nie gehad het, toe ons gebore is nie, en wat ons wel saamvat, as ons hierdie lewe verlaat. En julle sal nou wonder, wat is dit? Wat is hierdie iets, wat ons op aarde kry, en wat ons kan saamvat hemel toe? En die antwoord is, geloof. Kyk, hoe oulik hulle ook al is, geen baba word gelovig gebore nie. Dit kom een mens al baie gauw achter binnen die eerste 3 weke. Maar daar is baie mense op aarde wat dan wel glo, nie, en wat dan tot hulle hierdie lewe verlaat, tot die einde toe, steeds hulle geloof behou. Met die laaste asem hou hulle vas aan geloof. En hulle vat het saam hemel toe. Hulle het op aarde ontvang, en hulle het dit vir ewig. En vanaand se preek gaan dan oor die proses, met ander woorde, wat gebeur en hoe gebeur dat sommige mense hier op aarde hierdie ewige geskenk geloof ontvang. En die proses waardeur ons geloof ontvang, of kan ons ook sê, die proses waardeur jy gelowig word, dit noem ons bekering. En ons kyk dus na bekering en hoe dit werk en ons kyk ook na hoe dit nie werk. Want daar is ook baie verkeerde beskouwings oor bekering. En daarby gaan ons dan nog later in die preek kom. Maar eerst jong mense, net om duidelijkheid te gee oor hoe die preek dan vorentoe gaan lyk, ons gaan eerstens praat oor bekering as 'n daad van God, 'n werk van God in die mens. En dan gaan ons praat oor bekering as 'n daad van die mens deur die genade van God. Nou hierdie eerste soort bekering word ook genoem en staan bekend as wortelbekering. Dis wanneer iemand vir die heel eerste keer hoor van Jesus en tot geloof kom in Jesus en hom aanneem as 'n persoonlike verlosser, dan noem ons dit die heel eerste keer wortelbekering. En die Bybel leer ons dat hierdie eerste bekering 'n kragtige daad van God is, wat hy onweerstaanbaar in die mens doen. En kyk, ons lees daarvan in ons skrifgedeelte. Petrus sê in vers 3 tot 4, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om hom te lewe, en hom te dien. Dit kom deurdat ons hom ken wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en mag, deur dit te doen, het hy ons die kostbaarste en allergrootste gawes geskenk, wat hy beloof het. So kom ons let net op 'n paar dinge in hierdie verse. Nee, eerstens, sê Petrus vir die gelowiges, God het julle geroep. Nee. Dan tweedens, toe hy julle geroep het, het julle hom leer ken. En toe het God derdens aan hulle die allergrootste en die allerkostbaarste geskenk gegee. Dit is geloof. 2 keer noem Petrus dit hier, dat dit 'n geskenk is. Nee. Vierdens sien ons dat God sy goddelike krag gebruik het om daardie geskenk vir ons te gee, om geloof te bewerk. En in die 5de plek sien ons dan, as jy daardie geloof het, dan het jy alles wat jy nodig het om te lewe, ook ewig te lewe en God te dien. So sien ons dan in hierdie skrifgedeelte dat die eerste wortelbekering of eerste bekering wat ons 'n wortelbekering noem, dat dit 'n volledige daad van God alleen is wat hy met sy krag in mense bewerk. En kyk op 'n ander plek in die Bybel, nee, sê apostel Paulus dat hierdie krag van God waarmee hy die eerste bekering in 'n mens bewerk, dat dit dieselfde krag is waarmee hy Jesus uit die dood laat opstaan het.
geweldige kracht is, gemeente, om hierdie allergrootste en allerkostbaarste, dit wil sê die meest kostbare geskenk, die eeuwige geskenk, vir jou en vir my te gee, namelijk geloof. Nou was daar ongeveer 400 jaar gelede onder die protestante in Nederland, verskil van mening oor die saak, oor die vraag of alle mense dan nou so sleg is, dat hulle ooit bekering nodig het, en hoe werk bekering dan? En nou jongmense, weet julle uit die vorige preke, dat daartoe een synode in Nederland gehou is, in die dorpie Dordrecht, waar al die verskille bespreek is, en dat die antwoorde wat gegee is op die verskille in 5 hoofstukke neergeskryf is, wat ons vandag die Dordse leerreëls of dan die 5 artikels teen die remonstrante noem. Die antwoorde op die verskille oor die verdorvenheid van die mens en oor hoe geloof en bekering werk, is saamgevat in die 3de en in die 4de hoofstuk van hierdie belangrike dokument, wat ook ons 6de belydenisskrif is. Nou soos julle ook reeds weet, was daar by hierdie synode 2 partye wat teenoor mekaar gestaan het, die gereformeerdes onder leiding van professor Goumarus en dan die remonstrante, of dan beswaarmakers, dis wat die woord beteken, wat die volgelinge van professor Arminius was. En wat nou geloof en bekering betref, het die beswaarmakers gesê, die mens is nie deur die sondeval heeltemal verdorwe, het nie heeltemal sleg geword deur die sondeval nie, die mens het nog 'n goeie wil, en met daar die wil, kan hy self kies om tot bekering te kom. Daarteenoor het professor Goumarus en die gereformeerdes gesê, nee, die Bybel leer ons, alle mense is deur die sondeval totaal verdorwe. Ook hulle wil is heeltemal verdorwe. Bekering is enkel 'n daad van God wat hy in die mens doen, die mense wat hy gekies het. Nou, die groot verskil kom dus daar in broers en susters, dat die wil van die mens, is dit vry of is dit nie vry nie? Maar kom ons gaan op 'n paar standpunte van die remonstrante in, 9, en hoe die gereformeerdes daarop geantwoord het. So eerstens het die remonstrante gesê, dat die sonde van Adam en Eva nie 'n invloed op alle mense gehad het nie. En dat dit net Adam en Eva geraak het, en die later uit hulle gebore is, is met 'n skoon bladsy gebore. Die gereformeerdes het geantwoord, maar dis nie wat die Bybel ons leer nie. Daar staan baie duidelik, deur een mens het die sonde in die wêreld gekom, en deur die sonde die dood. En die dood het so tot alle mense deurgedring. So baie duidelik vandag nog, broers en susters, alle mense sterf, nee, en dis deur Adam en Eva se sonde. Tweedens het die remonstrante beweer, dat Adam en Eva in die begin nooit geskape is met goedheid en heiligheid nie, en daarom kon hulle dit ook nie verloor het in die sondeval nie. En toch leer die Bybel ons dat Adam en Eva na die beeld van God geskep is. En waaruit bestaan die beeld van God? Uit ware kennis, geregtigheid, heiligheid. So derdens is deur die remonstrante beweer dat die sondeval net 'n mens se verstand verduister het, maar jou wil nie. Volgens hulle het mens nog 'n goeie wil, en soos ek gesê het, met daai wil kan jy dan self tot bekering kom. En daarteenoor leer die Bybel daarom baie duidelik, dat die mense wil deur die sonde sleg geword het, op baie plekke, nee, en ons wil is van nature, dit wil sê, as ons 'n onbekeerde mens is, dan is ons wil onder beheer van ons sondige begeertes. Vervolgens het die remonstrante beweer, dat ongelowige en onbekeerde mense, dat hulle nie geestelik dood is in hulle sonde nie. Dit was vir die gereformeerdes nie moeilik om hierdie standpunt uit die Bybel te weerlê nie. Die Bybel sê baie duidelik, dat mense wat nie glo nie, wat nie vir Jesus ken nie, dat hulle geestelik dood is, en op die ewige dood afstuur. In die 5de plek is beweer dat daar genoeg inligting in die natuur is, dat mense as hulle in die natuur is, self God kan leer ken, en tot bekering kan kom. En nou is het so, jong mense, broers en susters, in die natuur sien ons baie dinge,
prachtige dingen van God. Ons sien in die natuur die mag en die kracht van God. Ons kan ook in die natuur die gevolgen van die zondeval zien. Daar is droogtes, daar is peste, daar is rampen, daar is dood, daar is pla. Maar die natuur leert ons niks van Jezus. Nee, en een geloof wat jou redt, geloof wat jou zalig maakt, is die geloof in Jezus. En dat vind jy nie in die natuur nie. God moet het aan jou bekend maken. Hij moet het aan jou openbaar in sy woord, in die Bijbel. En God moet jou dan ook nog door sy geest, die Heilige Geest, oortuig dat dit waar is. Nee, en dat het waar is ook voor jou persoonlijk. In die zesde plek beweer die remonstranten dat bekering nie een daad van God is, waardoor hy van jou een nieuwe mens maak met nieuwe eigenskappen. Maar weer eens is het heeltemal strijdig met wat die skrif leer. Als God ons bekeert, dan maakt hij ons al meer een nieuwe mens. Ons lees in die Bijbel, hij geeft voor ons een nieuwe hart. En hij geeft voor ons een nieuwe geest. En ook een nieuwe wil. So, dan in die zevende plek is beweer dat God mensen eigenlijk net aanspoort tot bekeer. Maar dat jij zelf, dat die mens zelf moet bekeer. God sê net, bekeer jou, dan moet je dit zelf doen. En het is zo, dat God ons in die Bijbel op baie plekken, meer dan 70 plekken, oproept tot bekering. Maar dit, broers en zusters, is die dagelijkse bekering. Ek gaan nou een beetje meer daarover sê. Ons praat nou eerst over die wortelbekering. Daar die eerste bekering is een enkele machtsdaad van God, zonder die mensen goedheid of sy wil daarin een rol speel. In die achtste plek is daar beweer, dat als God besluit om iemand tot bekering te brengen, dan kan daar die mens nee sê. Met andere woorden, een mens kan met sy wil die wil van God weerstaan en sy eie bekering verhinder. Nou gemeente, dit kan ons nou nie. Nee, God is ons per definitie almachtig. As hy nie almachtig is nie, is hy nie God nie. God is almachtig en zal hij nou nog almachtig wees als hij iets wil doen en een mens keer om en sê, nee, jy mag dit niet doen nie. Ons het hier die voorbeeld nee, van Paulus, wat op pad was naar Damascus toe om daar christene te vang. Hij het christene gehaat. Hij wou ten alle koste nie self een christen wees nie. En in een oomblik het God om tot bekering gebring. Krachtdadig met sy mag. Hij kon dit niet keer nie. En so is dit met allemaal wat door God gekies is, hij zal hulle tot bekering brengen. Hulle zal gloe. En het zal niet verander word nie. En ten slotte dan die negende dwaling reeds bekend, dat de mens zelf eerst tot bekering moet welkom. Die begeerte moet daar wees. En dan zal God so mens nou verder helpen. Maar nee, lees daar mooi wat sê die Here in Romeine, dit hang nie af van een mense wil of streven nie, nee, nie van een mense wil nie, het hang af van God wat barmhartig is, en ook dat hy kies oor wie hy barmhartig wil wees, en hulle bring hy tot bekeer. So daar sien julle dan die nege dwalings van die remonstrante, wat by die synode van Dordrecht weer lees, en opmerkelijk, broers en sisters, dit val mij nogal op nie, dat die gereformeerde elke keer die dwaling uit die Bijbel beantwoord het. Nee, hulle het nie sommer net gaan met hulle verstand ietsie uitdink of uitgeredeneer onder mekaar nie. Hulle het gegaan naar die Bijbel en gesê, wat sê die Bijbel? Dit sê partykeer goed wat ons verstand te boven gaan, maar hulle het gehou by wat die Bijbel sê en so die dwaling verkeerd bewaar. En wat een groot troos is het dan, lieve jong mensen, nee, als mens dit nou so lees en hoor, dat ons kan weet en glo, hierdie groot geskenk, die grootste van alle geskenke, die geloof in Christus, dit is aan ons gegee, die geskenk wat ons kan saamvat hemel, en dat het enkel en alleen nie my goedheid is, of iets in my nie, God wat my gekies het en gesê het, jy sal glo, nee, die Heere het met sy mag, diezelfde mag waarmee Jezus uit die dood opgewek is, het hy my opgewek tot een nieuwe leven, tot een geloof in Jezus Christus,
Hoe bevoorreg is ek en jy dan nou nie? Nee, as ons ontdek dat God op so'n speciale manier met ons gewerk het. Nee. En volgende keer sal Dominee de Wet nog daaroor preek, maar die mense met wie God so begin, met hulle maak hy ook klaar. Hy volhard met hulle tot die einde. Ons is sy kinders, want ons glo. En hy sal die werk van sy hande nie laat vaar nie. Maar nou goed, jong mense en broers en susters, so groot geskenk, nee, en so groot voorreg bring ook altyd 'n verantwoordelikheid mee. En die apostel Petrus praat in ons teksvers oor hierdie verantwoordelikheid. Hy sê, daarom moet julle julle des te meer beywer om met julle lewe te bewys dat julle geroep en verkies is. Dit is belangrike woorde. God het vir jou die geskenk gegee wat jy vir ewig het, maar nou, bewys dan dat jy dit ontvang het. Nee, leef as 'n kind van God. En nou, as dit hieroor gaan, dan praat ons van 'n tweede soort bekering, wat vir Christene noodsaaklik is. Daar is die wortelbekering, waaroor ons gepraat het, die eerste bekering, wat 'n enkele daad van God is, maar as jy dan so tot bekering gekom het, en God het met sy krag vir jou 'n nuwe hart, en 'n nuwe gees, en 'n nuwe wil gegee, om hom te dien, dan is daar vir my en jou die roeping tot die tweede soort bekering, die daaglikse bekering. Dis wanneer jy met jou lewe begin bewys, meer en meer, dat God jou gekies het, dat jy inderdaad 'n gelowige is. Nou die vraag is, hoe doen 'n mens dit? Jy doen dit, leer ons skrifgedeelte, as jy jou geloof begin gebruik. Nee, geloof is nie net woorde nie, geloof is 'n daad. Ja, geloof wys sy waarde, as jy dit begin gebruik. En nou sê apostel Petrus, dat jy jou geloof vir twee dinge kan gebruik. Ek lees saam met julle. Deur dit te doen, namelijk deur vir ons geloof te gee, het hy, dit is God, ons die kostbaarste en allergrootste gawes geskenk. Daardeur, eerstens, nee, die eerste ding wat jy kan doen, kan jy die verderf ontvlug, en wat deur die begeerlikheid in die wêreld werksaam is, en dan kom die tweede een, jy kan deel kry aan die goddelike natuur. So twee dinge wat ons kan doen om in hierdie wêreld te wys terwyl ons hier lewe, dat God ons geroep en gekies en geloof gegee het. Die eerste een is, ons gaan die verderf ontvlug, en die tweede een is, ons gaan met ons lewe deel kry aan God se natuur. Nou die eerste een is redelik maklik om die verderf te ontvlug. Dit beteken om op te hou en om weg te bly van die sonde, nee, die sonde is die verderf en stuur ook af op die verderf, die ewige dood, gaan oor verkeerde woorde, gedagtes, verkeerde dade, kom alles uit die verkeerde begeertes van die ou mens, maar jy is nou die nuwe mens. As ons geloof ontvang, begin ons te stry teen die sonde, elke dag maar weer, ons leer wat God se wil is, en met sy krag, hou ons dan op met daardie dinge wat teen God se wil is. En ons ontvlug op die manier die verderf wat in die wêreld aan die werk is. Ons stry teen die sonde, elke dag, dis die daaglikse bekeer. Dan die tweede manier waarop Petrus nou breër ingaan, nee, waarop ons met ons lewe kan wys dat God ons geroep en verkies en geloof gee, dis as ons deel kry aan God se natuur. So, let op die eerste saak, die ontvlug van die verderf is nou goeders wat jy moet aflê, nee, wat, goed wat jy moet ophou doen. Die tweede saak wat hy nou noem, die deel kry aan die goddelike natuur, dit gaan oor dinge wat ek en jy moet opneem. Dinge wat ons moet begin doen. So, elders in die Bybel word dit verduidelik met die beeld van iemand wat vuil klere uittrek en dan skoon klere aantrek. So die doel van hierdie goeie dinge wat ons gaan doen is om ons deel te maak van God se natuur. Nou wat beteken dit? Nou jong mense, dit beteken nie ons gaan God word nie, of gode word nie. Nee. Deel kry van God se natuur is, ons gaan God se geaardheid aanneem. Ons is nou sy kinders, en ons gaan sy geaardheid, sy gesindheid, gaan ons gesindheid word.
Mens kan ook sê, ons gaan al meer soos Jezus begin optree in die wereld. Nou, Petrus verduidelik in vers 5 tot 7, jylle moet het by die huis weer gaan lees, precies hoe een mens dit kan doen. En eerstens sê, begin dit waar jy jou geloof verryk. Nou, verryk betekent sterker maak, laat groei, nee, deur deugsaamheid. En soos ek gesê het, geloof kan dus nie maar net iets wees wat in die psalmboekie staan, of woorde wat jy opsê nie, nee, geloof begin sy kragwys as jy begin doen. En 'n deug is mos iets wat jy goed kan doen. En ons moet goed raak in gelowig optree in hierdie wêreld. Ons moet vir God bruikbaar word. As het ware, so sê die mense, God se hande en voete in hierdie wêreld word. So baie prakties is dit dan, siekes besoek, omgee vir armes, mense in die gevangenis ondersteun, bejaardes, katkesasie gee, selfs tee skink, kollekteer, administreer, evangelisasie, ouderlingwerk doen, baie, baie dinge, die Bybel is daar vol van, wat ons kan doen. Eindelijk alles waarvan jy kan sê, ek doen nou hierdie ding, omdat ek kind van God is, omdat ek 'n gelowige is. Daar die deugsaamheid, waardeur jou geloof aan die werk kom, laat jou geloof groei. Tweedens word deugsaamheid, sê Petrus, verryk deur kennis. En dis eindelijk vanselfsprekend, want hoe meer kennis jy het, hoe meer dinge kan jy doen. En geloofskennis, waar kry mens dit? As jy Bybel lees, as jy self Bybelbestudie doen, of in groepe, of 'n kursus bywoon, preke, eredienste, plekke waar jy kan gaan kennis opdoen, soos vanaand, geestelike boeke, selfs goeie geestelike video's wat beskikbaar is, alles hoe jou kennis kan verbeter om meer deugsaam te wees. Nou, saam met die deugsaamheid, in die derde plek, kom dan selfbeheersing. Ook dit is eintlik vanselfsprekend. Nee, wat help dit? Dat jy al die kennis het om iets te doen, maar jy doen dit maar nou net. Nee. So, dissipline en toewyding is noodsaaklik. Ons lees in die Bybel dat selfbeheersing ook 'n gawe van die Heilige Gees is. En dis die Gees wat jou dan eintlik dryf, nee, wat jou oortuig, al sê diep hier self, maar ek is nou nie eintlik lus om hierdie ding te doen nie, maar ek weet, as 'n kind van God moet ek dit doen, dis die regte ding, dan gaan doen jy dit. Selfbeheersing word nou weer sterker as jy volhard. En weer eens, amper vanselfsprekend, nee, as jy aanhou en aanhou en aanhou om die regte ding te doen soos, om na die aandereediens toe te kom, dan word het later 'n gewoonte, en dan is het later nie meer vir jou moeilik nie. Nee. Jouself, jou eie ek, het gewoond geraak, dat jy dit so doen. Dat jy bepaalde dinge eenvoudig net doen, omdat jy kind van die Here is. Hierdie beheer oor jouself word gekweek deur volharding. En hoekom sal 'n mens dan nou volhard? Wat help jou om aan te hou met volharding? En Petrus sê, godsvrug. Dit is nogal 'n moeilike woord, wat ons nie sommer verstaan nie. Nee. In die 2020 Bybel word dit vertaal met godvreesendheid. Nou, dit beteken glad nie, dat 'n mens verskriklik bang vir God moet wees nie. Godsvrug beteken eintlik dat daar in jou 'n diepe besef is, en 'n bewustheid, dat die Here by jou is. Dat hy in jou is, nee. En daarom volhard ek. Daarom hou ek aan om die regte dinge te doen, want as 'n gelowige kind weet ek, my God is by my. Hy leef deur sy gees hier in my. Alles wat ek dink en alles wat ek sê en alles wat ek doen, oral waar ek gaan, gaan die Here saam met my. En dit motiveer my, daai besef om te volhard, om aan te hou, doen wat reg is, want my God sien en weet en is by my. Hierdie godsvrug, broers en susters en jong mense, die besef dat God altyd by jou is, dit groei nogal in 'n mens as jy baie bid. As jy baie met die Here praat, dan weet jy mos dat hy by jou is. Petrus sê dan, nou godsvrug, die besef dat die Here by jou is, word verryk deur liefde onder mekaar.
En dat onder mekaar betekent dan liefde vir medegelowiges. En dit werk so, hoe meer ons in die gemeente liefde aan mekaar bewys, hoe meer begin ons Jesus in mekaar raak sien. Nee. En met een vriendelike woord, ondersteuning, gebede vir mekaar, opoffering, die extra myl loop, net in mekaar belangstel en met mekaar meeleef, word jy bewus van, maar die Here is hier, by hierdie groep mense. Nee, dan groei in jou ook die besef, maar die Here is ook by my, die godsvrug. En uiteindelik, sê Petrus, is een gemeente nie maar net een geslote groepie mense, wat mekaar hier in die kerkgebou warm broei nie. Nee, die kerk moet ook uitbeweeg na buiten, en Jesus' liefde daar aan alle mense bewys. En hoe meer ons dit saam doen, hoe meer sal die onderlinge liefde, die respect vir mekaar, die nodigheid in mekaar, sal toeneem en sal groei. Nou kyk, verlede Sondag het ons ook gepreek oor 'n goue trapleer. Nee, dit was die goue trapleer van verlossing. Hoe kan iemand verlos word as hy nie die Here aanroep nie? En hoe kan hy hom aanroep as hy nie glo nie? En hoe kan hy glo as hy nie gehoor het nie? En hoe kan hy hoor as daar nie gepreek is nie? En hoe kan daar gepreek word as niemand gestuur is nie? Wat die goue trapleer van verlossing. Maar hier het ons nou ook so 'n goue trapleer, nê? Nee, die goue trapleer van geloofsverryking en geloofsgroei. En dit is eintlik ook die goue trapleer van dagelikse bekering. 'N trap wat ons kan volg om al hoe meer deel te kry aan God se geaardheid, aan sy natuur. En ons kan en moet elke dag met hierdie dinge besig wees, want ons is nooit volmaak nie, broers en susters. Petrus noem dit ook, dat as jy jou geloof so wil verryk, dan moet jy alles in die stryd werp. Alles. Dit kan nie halwe werk wees nie. Om deel te kry aan Jesus se geaardheid vra alles. Maar die vrug is dan ook alles. Die vrug is eerstens die vermoë om nie te struikel nie. Dit beteken nie jy gaan nooit 'n fout maak nie. Maar wat hier bedoel word is jy sal nooit jou geloof verloor nie. Jy sal nooit uit die geloof uitval, as jy hierdie dinge doen. En daarby kom nou nog die tweede belofte, nee, die groot belofte van die vrye, feestelike toegang tot die koninkryk van God. Wat moet dit wees? Om daar deur die parelpoorte in die goue stad ingelei te word met sang en musiek en gejuig van 'n skaar. Onbeskryflik in mense woorde, broers en susters. En dit alles begin by God wat in sy groot genade van almal wat verlore is, sommiges uitgekies het en vir hulle geloof gegee het. En hulle bring hy kragtadig tot bekering, die wortelbekering. En vir hulle gee hy dan ook deur die werking van sy gees die vermoë tot daaglikse bekering. Dag vir dag word ons vernuwe, sê Paulus op 'n ander plek. Elke dag groei ons in die geloof, al is ons uiterlik besig om te vergaan. En sodoende kry ons al meer deel aan Jesus se natuur. So, liewe jong mense, broers en susters, mag God hierdie genadige werking wat hy in julle lewe begin het, ook deursit en mag hy dit voltooi. Want dit is die enigste rykdom wat jy op aarde sal bekom, wat jy kan saamvat hemel toe, om dit daar vir altyd te hê. Amen. Ons dank saam. Vader, vanaand voel ons opnuut bevoorreg, dat ons u kinders mag wees. Here, u het ons gekies, terwyl ons dit glad nie verdien. Ons is nie beter as ander mense nie, Here. En u weet dat ons ook nog baie keer twyfel, want ons baie keer in sonde val. Maar U het ons gekies en ons glo, Here. Hoe wonderlik is dit dat U ons vanaand ook weer bemoedig en vir ons leer dat ons ook al meer die geaardheid van U, ons hemelse Vader, en van ons broer Jesus Christus kan kry. Here, U vra dat ons alles in die stryd sal wees.
wil U onszelf daartoe aanmoedig, dier ons daaraan te herinner. Maar ook, Heere, dier vir ons die krachtige werking van die Geest te skenk. Wil U self in ons wil, om U wil te volbring. Sterk ons dan in die week, in al die uitdagings wat vir ons voorlee. Gee dat ons nie moedeloos sal wees, en daarteen sal opsien, maar Heere, dat ons dit eerder as geleenthede sal sien, om in hierdie wêreld te bewys, dat U ons geroep en uitverkies het. Ons bid ook, Heere, vir die werk wat gedoen word by teologiese skole en ander opleidingscentra, waar mense toegerus word om in die wêreld uit te gaan en waar hulle U roepstem laat hoor en waardeur U dan ook mense kragtadig tot bekering kan bring. Wil U dit gebeur, Heere, met almal wat U gekies het, sodat die getal van die uitverkorenes vol mag word. Want dan, Heere, dan weet ons, kom U op die wolke, en is daar vir ons hierdie vrye en feestelike toegang tot die hemelse koninkryk. Dit is ons gebed, Heere, en ons weet, U sal dit op U tyd verhoor. Amen. Die skakels vir die elektroniese kollekte word nou vertoon, dit is dan vir barmhartigheid en vir die teologiese skoolse publikasie fonds. Dan sing ons ons slotsang, skrifberuiming 2:4 vers 1 en 3. Wat 'n liefde en volheidslewe waar ons bly ons in beroem, het die Vader ons gegee, dat hy ons sy kinders noem. Vers 1 en 3. Die seën en die amen sing ons die drie verse van die Magaliesburgse aandlied. Ontvang dan nou die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met ons. Amen. Oh.
wang, ek gesien, waar is hy? Daar is twee soorte bekering, wortelbekering en dagelijkse bekering. Sê wat elke is en ook wie dit bewerk. Lisa Marie, wat is wortelbekering? Sonder mense hulp of toestemming of enigiets. Nee, God doen dit nie. Dan, Christian Saaiman, die dagelikse bekeering. As die daad van die mens hier geraak word. Ja, die daad van die mens, maar is elke dag, nee, elke dag, hy goue trap leer wat ons gewys het van die acht goed wat ook kan begin doen, nee. Dit hang nou maar van jou af, waar begin jy die liefde vir alle mense? Of gaan jy begin met deegsaamheid, wat Maricel is, want jy, as jy deeg het, as jy iets wil doen, dan moet jy dit aan ander mense bewys, hè, so, op die manier is die krap weer eintlik so 'n sirkel. Maar wie doen dit? Mens doen dit, nee, maar jy doen dit deur die genade van God. Die Heilige Gees vir jou die krag en die wil en die ywer om dit te kan doen. Goed, die volgende is dit waar of vals. Adam en Eva se sonde het veroorsaak dat alle mense gebroken is en onder Godse oordeel staan. Amika. Dis waar. Was jy daar gewees? Net kort voor jou geboorte. Alright, die Adam en Eva was na die beeld van God geskape in ware kennis, heiligheid en geregtigheid. Jessica. Is waar. Nee, is waar. Die sonde het die mens se verstand verduister, maar nie sy wil nie. Die dan. Jy is 'n remonstrant. Jy is 'n beswaar. Gooi hom bietjie vir my uit by die kerk, asseblief. Tot hy tot die Here kom. Wat sê jy? Mense wil is ook verduister, nê? Ja, so dis vals. Mense wat nie bekeer is en nie glo is geestelik dood. Dis waar, nee. Al leef hulle geestelik, ja, as jy met hulle gesels ook, nee, as jy met ongelowige mens gesels. In Nederland byvoorbeeld is meer as die helfte van die mense nou nie meer, hulle sê hulle is nie religieus nie, so hulle glo nie in Boeddha of in Hindu of wat ook al, nie in Jesus niks. Jy moet so'n mens begin praat oor geloof en oor Jesus en so. Dis of jy teen 'n muur praat, daar's niks, daar's dood. Daar's niks daarin. Dis hartseer, maar jy kom dit agter, nê? En dan bid 'n mens maar dat sulke mense wel ook tot bekering sal kom. Goed, wie is lief vir die buitelewe?
natuurstap visvang al sitter. Een mens kan in die natuur kennis krijgen en dan zelf tot bekering kom. Ga sê daar, maak jy jou voorkie recht van dit. Dit is vals, nee. Wat ek gesê het in die preek, wat kan een mens wel in die natuur aflou? Dat God machtige dinge doen. Nee, dit is prachtige natuur wat ons kan met die see, die berg, die ongelooflik kragtig. En ook, wat kan een mens nog in die natuur zien? Dat daar een sondeval is. Is dit nie so nie? Die dieren kry zwaar as het oog is. Hulle vreet mekaar op. Dit was nie so nie. In die begin, wat het die leeuws geëet? Bokken. Nee. Gras. Gras, het staan in die buik. Dus gras, na die sondeval, het die dood in die wereld gekom. Toe die dieren mekaar begin het. Hoor die tijd niks? Miskiete het nie, daar heb ik ook die schat, die doen sy niks. Nee, nee, het spot sommer, ek weet nie hoe dit was nie, maar dat dood was nie in die wereld. Nee. So, ja, toe na die sondeval, het die dood daar. En die mens, in die paradijs hier, daar staan nie, jy mag die dieren eet, visse en visse en dieren mag jy eet. Ja, mens het vruchte, boom van die bome gereed. En na die sonde, het God gesê, nou gee ek vir, ook die dieren, die visse, die voort. Goed, wanneer een mens tot bekering kom, maak God van jou een lieve mens. Lise? That is true, yes. It's very much true. Een mens kom self tot bekering, God moedig jou net aan, Roan. Dit is so vals, as vals kan kom. Natuurlijk, God moedig ons wel aan. Daar staan op baie plek in die Bijbel, bekeer jou, bekeer jou, bekeer jou, maar dit gaan dan vir die dagelikse bekeer. Dit is mense wat reeds God ken. Nee, hulle word aangemoedig om dageliks tot bekering te kom. As God jou tot bekering wil bring, kan jy dit nie teenstaan nie. Wie is dit? Nikita. Kan jy dit? Nie teenstaan nie, dit is waar, jy kan dit nie teenstaan, eerste bekeer, nee, dit is onweerstaanbaar, dit is waar. Eers as een mens self wil, kan God jou tot bekering bring. Christiaan met die, vast. Alright, so is moeilike goed. Dan die 7 dinge wat een mens in jou dagelikse bekering kan doen, om jou geloof te verruik. Ja, Jessica? Dat alles jou. Ja. Te gesê, geloof, tegenstelling, kennis, afweersing, behouding, godsvrug, liefde aan mekaar en liefde van mens. Mooi so, dit is precies net soos het opstaat. Mens kan het eindelijk so'n briefje skryf en in die binnenkant van jou kast die plak. So, as jy klaar is met die spier en jy maak die kast hier ook, dan staan daar, nie wat ek vandag moet aantrek nie, maar wat moet ek vandag doen. Nee. So ja, prachtig, Petrus dit nou self geskryf het. Julle verstaan wat Gods vrug is? Is die besef dat die Heere hier by jou is. Nee. Dis God, een lewe in teenwoordigheid van die Heere. Altyd. Nee. Weet jy wanneer mense het achterkom, as jy so in die Heere pauze of rondloop en jy hoor, daar is een groepie daar op, hulle praat die Heere, hulle vloek en hulle gebruik die Heere sy naam. Nee. Dan voel jy of wat iets in jou opskip bring. Is dit nie so? Nee. Hoekom voel jy so? Want die Heere is hier. Sy naam word gelaster. Nee. So hoe moet die mens dan optree? Mens kan dan eerder daar persoon wat sy Heere praat in een kant te vat. Nee, of as daar een geleen nie in die groep, so op een kant. Sal jy julle alleen is en sê, jong, weet jy van wie jy so praat? Ken jy die Heere? En hy sê, mis my nie sy naam by die. So, ja. Hoekom moet een mens jou geloof verryk? As 2 redes. Die eerste een is, wat moet mens ontvlug? Die? Verderf. Dankie, Lise Marie. Ek my die preek was bykie lang en haar het laat slaap. En dan die tweede goeie nut, Christiaan Saaiman. Ons kan deel kry aan Godse
natuur, sy geaardheid. Nee, heel krijg God sy geaardheid. Wat is die een ding waarmee een mens nie gebore word nie, maar wat jy saamvat hemel? Ja, Nikita, geloof. Dat was die story, ek ken twee mooie stories. Die een is een ou wat al sy geld op aarde, gesê het hy wil saamvat hemel, so hy toe alles omgesit in goud, en hy toe een goudstaaf so vastgehou. En hy is tot sy dood het, en die goudstaaf so vastgehou. En toe in die hemel kom, en daar bykom, toe staan allemaal rondom om in die lag, en sê vir hom, jong, wat maak jy met die pyn? Van die straat is, die hemel is van goud. Dit is die een grapje. En die ander grapje is van die vrou, die man is toen nou dood, maar net voor sy dood sê vir haar, ons is rijk, ons het 100 miljoen rand. Nee, as ek begrawe wil, begrawe jy my met die 100 miljoen rand. Sy sê, goed schat, is recht schat. Ja, kijk, ek gaan toe dood, begrawe, weet jy, na die tyd vraag die familie vir haar jong, maar het hy die 100 miljoen rand in die kus gesit? Het is ja, hy het om een check geskryf. Hy kan het gaan wissel. Alright, jylle weet nie wat sy check kan. Laaste vraag nie. Wat er mense bring God tot bekering en gee hy geloof? Dit is nogal een belangrike vraag. Die mense wat hy kies. Mense wat hy kies. As hy die antwoord recht het, tja, nee, dit is eindelijk wat oor die hele dit hoortse leer is van. God kies sekere mense, vir hulle gee hy geloof, vir hulle gee hy geloof. Nee. Ok, sterkte vir julle week. Volgende sondag is nagmaal, dat is nie katkesasie nie. Die sondag daarna sien ons julle.